Julle, hier het ons 'n aanleggie. Tinus hulle daar van Marble Hall se wêreld, right reg. Hulle het bietjie gesukkel. Hulle het basies net lucerne, gras en Procon 33 en die vesel bietjie lank gemaak. Toe is hulle kapasiteit baie min. Wat ons toe 'n plan gemaak het, ons maal dit net 'n bietjie meer. So ons het die voer bietjie fyner gemaak. Ek gaan vir julle nou wys en hoe loop die pilmasjien dan. Right, reg. Right, hier is Tinus se voer gewees. Die ding is, dis so spookasem. Ek dink ons het 'n sak gemeet, geweeg, geweeg het 19 kg. Nou die probleem is met die spookasem, as jy dit ingooi, dan gaan blok dit hier bo. Sien julle daar so, hier by die welkie. Dan blok dit goed. Toe sê ons, right reg, die masjien kan dit pil. Maar toe sê ons, kom ons maal dit gou bietjie fyner. Dan probeer ons om daar begin ons naby 60 te kom. So kyk hierdie straal pilletjies. Well done. Ja. So nou maak ons sommer 'n straalpille en ons voer is nou bietjie korter. Omdat hierdie ene so min, hy het eintlik niks mielie en goeders in nie. Is hierdie maar soos bees spookasem, skaap spookasem. So nou maak ons die pilletjies bietjie. Ons gooi nou, maal dit bietjie fyner. So dan werk die tyd nou bietjie beter. Maak nou klein bietjie meer stop. Maar ten minste, Andries, jy moet net kyk, hy raak vol. Dis nie 'n probleem as die masjien vol raak nie. Stop net die beltjie, skat. Stop gou die beltjie. Skrap hom net. En daar begin hy weer vat. Kyk hom, kyk op. Julle, dis so eintlik wat nou gebeur as dit te vinnig gevoer word. So jy kan nie iets breek nie. Hoeveel was dit? Dit was 'n half minuut seker. Ja, dalk nog minder. Kyk aan, daar voer ons. So ons het nie eers die masjien kon blok nie. Nou dis die voordeel van die platdaai pilmasjien. As Andries hom bietjie vinnig stel, dan gaan hy net vol word. Dan krap hy hom oop. Maar as jy hierdie goed gaan try op ons ronde daai pilmasjien, gaan jy vir jou 'n gros moeilikheid maak. Ek gaan gou vir julle wys op die ronde daai masjien. Hy gaan die hele daai vol druk. En op die ou einde dan moet jy hom uitboor. Masjien stop alles. So hier het julle nou mooi gesien wat gebeur as hy hom te vinnig voer. Want hierdie produk loop nou lekker. Hierdie klankie wat hy maak is van die deksel wat los sit. Dis nou nie die daai wat ek besig is om op te neuk nie. Is net van daai plaatjie daarbo. As jy hom stamp, dan sal hy stil word. Maar daar sien ons. Grand man. Ek gaan gou vir julle wys. So hier is die intake. Ons was stout. Ons het sommer met die kruin. Hulle het nou nie 'n kruin nie, maar dit help. So ons gooi hom sommer daarin, krappel hom daar uit. Kom hy deur, inpilmasjien, 30 kilowatt motor. Ons het oliepompie hierso. WSD in elke ding en dan op daar agter is aan die koelertjie en hulle sak hom daar uit. Right, reg julle. En wat sê jy? Hoe lyk dit? Daar sê dit lyk dit my Tinus is gelukkig. As Tinus gelukkig is, is ek baie gelukkig. Right. Ek gaan gou vir julle wys op die ronde daai. Right, reg. Hoe julle is baie gelukkig, want ons het 4 ronde daai masjiene wat nou gaan hoenderkos doen. Ek wil julle gou ietsie wys hierso. Kom ons maak hom oop. Right, by die ronde daai pilmasjien, hy like van fyn goeders om pilletjies te maak. So hier het ons uit die live bottom kom hy deur. Hier sit ons bietjie stoom by. Dan van hier af gaan hy deur verby die magneet. Dan het ons 'n skroefietjie wat hom druk. En daar druk hy alles in die ronde die in. Right. Nou is die storie. Kom ons kyk die gaatjie waar die refoer moet in. Sien julle hoe klein is daai gaatjie daar? Dis waar die voer moet inval. So nou, daai voer wat Tinus nou vir ons gebring het. As jy daai voer daar moet ingooi, dis 'n klein spasietjie. Hierdie skroef druk dit in. So as Andries nou gaan en die masjien is toe en Andries voer hom bietjie vinnig, dan gaan hy hierdie pulmasjien hier vol stop. Ewe skielik. Dan spring jou ampere en dan trip jou overload. Dan trip die overload. En dit stop, alles stop. En dan is dit oopmaak, skoon kap, skoon krap. As hy hom gebrand het, moet jy hom uitboor. So julle, dan staan jy omtrent vir 'n uur. So jy kan hom nie net afslek en krap soos ons met die ronde die gedoen het nie. Hierso is jy bietjie gevurk. So dis hoekom ons sê hierdie masjiene is grand om hoenderkos mee te maak. En wanneer jy jou voer soos hoenderkos maal, dan kan jy waarskynlik refoer op hom pul. Maar ek dink nie dis reg nie. Ons hierso by, kom ons sit die draad so. Ons hier by Jones Masjiene bou die oulikste ronde die pulmasjiene. Kyk hoe pak ons hulle in. Vier in 'n ry. Maar dan gebruik ons hierdie masjiene net vir meel. En ek dink julle sal nou verstaan hoekom jy 'n ronde die en die plek van 'n plat die pulmasjien. Right, reg. Right, hier is ons weer terug by Tinus se masjien. Intussen tyd het ons die hoenderkospulmasjien gaan kyk. Ek sien die voertjies raak min. Lekker, man. Julle weet, jy krap nie met jou hand hier nie, jy krap op met Lukas se hand. Nou Lukas, of met 'n stok. Ja. Daar's hy. Daar roer ons hom. Ons gaan nou stop. Ek het die stophorlosie gedruk en dan wil ons gou kyk hoeveel skor ons in kapasiteit as ons hom bietjie fyner maal. Ek gaan nou vir julle die uitslag gee. Right, reg. Julle wat baie lekker is nou van die ronde die. Kyk, hier kan jy die magneet sommer net so gou skoonmaak. Jy kan binne in kyk. Andries kan hom dalk bietjie vinniger laat gooi. En dis maklik. Ou kan sien. Nou ja, jy kan hier lappe seker omsit. Jy kan doen wat jy wil as jy hom gekoop het. Almal het hulle eie plannetjies. Lyk dit my daar begin die voer nou leeg raak. Ons gaan nou kyk en dan gaan ons vir julle sê hoeveel kilogram het ons hier deurgesit. So hierdie is lucerne, Procon 33 en kom ons sê sommer gras. En dit is wat hierdie rantsoen van gemaak word. Die rantsoen is baie lig en dis hoekom ons hom nie so wild kon pul met daai lang klosse hare nie. Right. Ons het gesê ons gaan vir julle sê hoe doen hy. Ons het 750 sekondes lank gepul. Ons het 80 kg in daai tyd gepul. Dit gee vir ons 384 kg 'n uur, wat eintlik vrot is, maar as ons in ag neem, kyk hoeveel is die slytasie al op die die en op die rollers. So ek dink ou gaan so 500 kg kry met 'n nuwe die en rollers, maar as iets werk, hoekom wil jy dit vervang? So Tinus gaan sy dies en rollers gebruik tot hy nie meer pilletjies maak nie en dan kom hy terug en kry vir hom nuwes. Right, reg julle. Dankie dat julle ons videoetjies kyk. Soet wees gedraai, julle. Bye.